rarig een ongelukkige experience geweest. Ek was Juliette, ek was een chef, ek het dan gekook nie, en ek kan in die raglip ook gekook nie. So, dit het eindelijk baie goed uitgewerk. Ja, ach, dit is net een exciting fliek, dit is rarig, dit is speciaal, dit is familie, dit is mooi, dit is iets van alles. Ik weet nie, die mense gaan maar na van hom besluit of hulle my weer iewers sien in 'n film. En nou Gota, sy maak vir my rokke, so sy het my rok gemaak. Ek het sy design so bietjie saam en ja. Verskriklik, ek sien regtig baie uit. Die ongemak tref nou hierdie erg, maar ons sien baie baie. Ja, nee, kijk, sy doen wat jy hoor. Daar was tot laasweek nog meer rakkieban ons huis, maar ek het nou twee sulke soft toy rakkiebannetjies gekoop. Hulle is een vooruit, ek het my eerste rakkiebal gekry toe ek 1 jaar oud was en hulle het al klaar rakkiebelletjies.